Futurum Akademie. Vinnig getik en gespeel. Marcus Meyer versprei die bal. HJ van Zyl klop die verdedigers. Nog steeds HJ van Zyl. En is HJ van Zyl wat oorgaan vir sy vyfde 3 in hierdie wedstryd. Is nie net rugby wat hier plaasvind nie. Is ook netbal en ander sportkodes so. Maar die bal kom uit hier so aan die oorkant van die veld. Opgepik. HJ van Zyl. En hier kan HJ van Hierdie Zyl. man. Hy gaan oorgaan vir sy vierde 3 in hierdie wedstryd. Ja, hy is definitief 'n man van die wedstryd van ons kant af. Ja, nee. Pragtige insnybewegings en hy weet hoe om hierdie systand van Barnard vat die bal af. Kom hier so by die agterlyn, het mooi skerp beweging probeer daar. En hier so kom Barnard weer. Pragtig deur die agterlyn beweging. Gaan oor daar vir 'n 3 in die hoekie. En Bert Barnard Uitgegee na die agterlyn. Ungere Burger. Hy word dopgehou. Losgemaal. Omgekeerde bal besit. Bertie Barnard. Hier kan probleme wees. En dit lyk soos HJ van Zyl wat aangaan vir sy tweede 3 in hierdie wedstryd. Skitterende spel. Hulle wen eenvoudig net die afbreekpunt. Hulle keer die bal.